Nou volgens statistieke gaan 40% van die huwelike wat in 2005 aangegaan is in egskeidingshof of in die egskeidingshof eindig. Ek wonder of dit werklik waar so is. Kobus van der Merwe is 'n imagoterapeut en 'n werkwinkelaanbieder. Kobus, goeiemôre, baie welkom. Baie dankie. Is dit korrek, 40%? Ja, dis wat ons sien, maar as mens binne ons huise is, is dit tot 98% huwelike wat enigiets tussen 'n plek is van waar mens so seer het dat nie saam mekaar kan leef nie tot 'n plek waar dit net so ongemaklik is tussen mekaar dat ons parallel langs mekaar leef. Dat ons reken dat slegs 2% huwelike is op 'n plek waar mense regtig met vreugde en opgewondenheid en ontspanne vreugdevolheid saam mekaar leef. Vertel net vinnig, wat is imago? Wat doen julle? Imago is 'n verhoudingsterapie wat bietjie kyk na die dans tussen twee mense. Dit is 'n Is julle sielkundiges? Ja, dit is uit alle dissiplines, predikante, psigiaters, sielkundiges, maar dit is verhoudingsdinamiek waarna ons kyk. Nou, 'n huwelik, almal sê altyd die geheim van 'n suksesvolle huwelik of 'n gelukkige huwelik. Wat is die regte term? Gelukkig of suksesvol? Gelukkig, suksesvol. Ja, is dit beide. Dis harde werk. Ja. Is dit wat dit is? Is dit net harde werk? Dat is baie harde werk, maar dit is op 'n sekere plek waar dit harde werk is. Ons sien dat alle verhoudinge gaan in 'n maagstryd in. En om uit die maagstryd in 'n gesonde huwelik in te gaan, net daai stukkie is nogal harde werk. Maar die res van verhouding, verlief en maagstryd is maklik, maar om in gezond te leef is ook maklik, maar om daai skuif te gaan maak. Jy het nou 'n interessante ding genoem, 'n magsspel. Is dit wat dit is? Is dit die rede hoekom 'n magsstryd? Is dit ook die rede, die hoofrede hoekom huwelike onder druk is baie keer? Ja, ons sien dat as mense by mekaar kom, alle huwelike gaan so ongeveer, dit vat so 2,5 ure tot 24 maande nadat jy gesê het ja, dan gaan mens uit die verliefdheid uit en dan gaan mens in 'n maagstryd in. Alle huwelike gaan in 'n maagstryd in. En wat ongemaklik is in die maagstryd is daar gebeur goed tussen mense, daar gebeur ongemaklike dans. En dan probeer ons die dans oplos deur in 'n copingfase of oorlewingsfase in te gaan en dit werk nie. En imagoverhoudingsterapie help mense om uit die maagstryd tot 'n bewuslike plek in te gaan in plaas daarvan in 'n oorlewingsfase in te gaan. Ek sien. Nou wat behels imagoterapie dan? Wat doen julle? Imagoverhoudingsterapie is 'n proses wat ons kyk na nie na wie's verkeerd of wie's reg nie. Ons kyk regtig na die dans tussenin. En ons het werkswinkels wat ons vir mense aanbied om vir hulle informasie te kom gee en die gereedskap te kom gee, om eintlik 'n padkaart vir hulle te gaan gee hoe om uit hierdie seer of uit die ongemak of uit die vreeslike ordentlikheid waarmee ons aan mekaar leef na 'n passievolle plek toe te kan beweeg. En dis 'n lekker neutrale, veilige, effektiewe proses om op 'n nuwe plek op te dag in jou huwelik. En dan is ook DVD's wat mense kan na kyk. Jy het nou, ons kort gee wys as julle besonderhede op die skerm so terloops, maar jy het vir ons 'n grafiek saamgebring. Gaan deur die grafiek, verduidelik ons wat daar aangaan. Wat op die grafiek gebeur is dat hierdie reis, hierdie avontuur tussen mense, net so terloops in Imago sê ons, huwelik is nie 'n probleem wat opgelos moet word nie, dis 'n reis wat gereis moet word, 'n avontuur wat ontvou. En die avontuur begin daar by die verliefdheidsfase. En dis spontaan en dan gaan dit oor in 'n maagstryd. Alle verhoudings gaan in 'n maagstryd in, maar dis normaal om daar te wees, maar is abnormaal om daar te bly. Ons probeer dit oplos deur die oorlewingsfase te wees. Nou ons imagoterapie help mense om daai keuse te maak om nie weer van voor af te begin op 'n ander plek of daar te begin oor en oor in dieselfde dans vas te vang nie, maar om oor te gaan daai groen gedeelte waar mens bewus kan word, waar jy kan groei en die gereedskap te kan kry om regtig tot by 'n volwasse verhouding uit te kom. In die praktyk, hoe werk dit nou? Kontak mense julle? Ja. En dan gaan dit nou, dan is daar nou 'n werkswinkel. Dan is daar 'n werkswinkel, dan gaan ons jou kontak en ons gaan jou begelei, gewoonlik een wil nie, gewoonlik die mans, en dan gaan ons julle begelei om die informasie te kom kry, die gereedskap te kom leer, en ons is 'n hele span wat mense van 'n of 'n seerplek of 'n ver plek tot op 'n gesonde plek te kan bring. Kobus van der Merwe, ek dink dit is baie belangrike plek om na toe te gaan as jy huwelik onder druk is, om van hierdie magstryd ontslae te raak en 'n baie gelukkiger lewe en 'n baie suksesvolle huwelik te hê. Baie dankie dat jy vanoggend by ons 'n draai kom maak het. Maar daar is natuurlik 'n ander baie groot magstryd wat vanmiddag in Durban gaan afspeel. So ons gaan nou kyk na Tekkie Town en onthou daar is 'n nuwe tak wat